hierdie week op Suidooster. Aflewering vir Zoe Oktober. Dag Valentynsdag is eers oor 'n week. Jy moet ophou tyd mors met nonsens, Benny. Ons troudatum is klop vasgemaak. Was hoe? Agter. Nee, hy is by die werk en Charles by die huis. Het daar iets gebeur? Timmy boy, nee die man wat ek soek. My messages aan Tim gaan nie deur nie. Well, maybe is die signal swak waar Tim en Azim is. She's one in a million away. Hy is ook om 'n tikkie gehad week tussen ons twee. Dit gaan die uitweekie. Maandag tot Vrydag, 6:00 op kykNET. Moenie dit misloop nie.